Dit is Dinsdagoggend die 1 Julie. Kan 'n mens dink die helfte van die jaar is reeds hier. Geliefdes, broers, susters, jong mense, ons is besig met die onderwerp van innerlike genesing en môre gaan ons begin kyk na innerlike genesing deur gebed. Maar vanoggend innerlike genesing deur die verstaan van genade. Daarom wil ek vra dat jy saam met my die woord van die Here oopmaak vanoggend by Galasiërs hoofstuk 5 vers 1. Dit lees as volg: Christus het ons vrygemaak om werklik vry te wees. Staan dan vas in hierdie vryheid en moet julle nie weer onder 'n slawejuk laat indwing nie. Innerlike genesing is afhanklik daarvan dat ons die Here se genade moet leef. Dis afhanklik daarvan dat ons die sekuriteit en geborgenheid van die Here se liefde moet ervaar en dat ons die Here moet belewe as ons Vader. Dis daarom belangrik dat ons onsself moet beleef as sy kinders. Dit sal ons bevry van skuldgevoelens en die pyn van al ons verkeerde keuses en besluite in die verlede. Dit sal ons harte ook vul met hoop vir 'n nuwe toekoms. En dan alleen kan die troos van die Heilige Gees ons harte binnestroom en ons gemoed kom nuut maak. Ons moet onsself daaraan herinner dat ons kinders van 'n genadige Vader is en nie slawe van 'n slawe-eienaar nie. Mag jy in die wete deur die werking van die Heilige Gees vanoggend weer diep onder die indruk kom van hoe groot God se genade in jou lewe is. En mag ons hierdie genade vanoggend gebruik in 'n kosbare sin deurdat die Heilige Gees ons in genade kom toevou en mag ons dan diep in ons siel, in ons wese en in ons gees die ervaring het dat genade in ons lewe spreek van God se liefde en dit sonder dat ons dit eers verdien. Mag innerlike genesing vir jou intree. Mag jou verlede, jou hede en jou toekoms deurspek wees deur genade te bedink. Want jy dien 'n genadige Vader. Amen.